Here, jy hoor wat ek vir hierdie mense sê vandag. Ek gee vir hulle die resep. Ek gee vir hulle die formule. Ek gee vir hulle die padkaart. Ek gee vir hulle die rigting wat hulle moet stap. Dit wat hulle moet doen om die vloeke en die gewigte en die regte wat Satan oor hulle lewens het af te gooi. Om verlos en vry te kan kom. Sodat u wat die allerheilige is kan opstaan en kom opeis wat aan u behoort. Here, dis my gebed. Ek pleit by u. Ek doen hierdie werk al vir jare. Dat die saad wat nou in hulle harte geval het, dat u daai saad sal kunsmis in water gooi en daai lande sal inoes as die saad ryp is. Dis my gebed dat u die proppe uit hulle ore uit sal ruk. Die skille van hulle oë af sal val. Hulle hart ontvanklik sal maak, dat jy sal oortuig deur die krag van die Heilige Gees om te bekeer. Hulle sondes te erken, te bely en daarvan af distansieer en hulle bekering te bewys met dade wat by hulle bekering pas. Gaan dan uit en sondag nie weer nie. Jakobus 2:14, 26, geloof gaan gepaard met dade en dade gaan gepaard met geloof. Galasiërs 6, 7 en 8, wie op die akker van sy sondige natuur saai, sal die dood en die verderf oes. Ons oes dit, ons maai wat ons gesaai het, vir hoeveel jare in ons lewe, ons maai dit, Here, ons voel het, ons sien het, ons sal die dood en die verderf oes, ons sit in die verderf, ons sit soos Job op sak en as, ons lewens val uit mekaar uit, ons meisiekinders, ons vrouens word verkragt en soos honde mishandel, ons kinders. Ons mans word vermoor, geskiet, geslaan, vir in 'n woes, uitgetart, verniel, gehaat. Ras dan in aksies, hou ons uit die samelewing uit. Wie op die akker van sy sonnige natuur saai, sal die dood en die verderf oes. Ons oes dit, ons sien dit, Here. Ons sien dit. Maar wie op die akker van die gees saai, sal die genade ontvang en die koninkryk van God oes. Ek bid vandag, Here, dat hierdie harte van hierdie mense sal aanruk. Ruk die mat onder hulle voete uit. Ruk die fundamente van hulle hardkoppige koppe en harte. Dat ons sal ophou kyk in vlees, maar in gees sal kyk. En hulle hulp sal gaan soek, wat die Bybel sê, Psalms 121, waar kom jou hulp vandaan? Ons hulp kom van Here God, wat hemel en aarde geskaap het, wat die insluim nie, wat die slaap nie, wat ons sal beskerm, wat ons lewe sal beskerm, wat in die woord sê, oor die grondgebied van 'n regverdige, sal 'n goddelose nie sy voete sit nie. Ons sal rustig slaap, misdaad sal ons nie tref nie, dankie Here, ek sal die Here vir u beloftes, Psalms 3, hoop kom net van die Here af. Ek kan my kop partyke in 'n skit en skaamte. Ek wil huil as ek kyk hoe mense dom en doof en dwaas aangaan en praat. Wat hulle dag en nag howe toe hardloop omdat hulle geld in die hand het en 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand. Absoluut dwaas en belaglik. Omdat hulle vleeslik vas. Hulle geniet die wêreld, Here. Hulle geniet dit omdat hulle kinders van die wêreld is. Maar sondag dan, Here, Here, ons so bietjie. Dan drink ons koffie en eet koek, suster, dan gaan ons hemel toe. Vergewe hulle my God, want hulle weet nie wat hulle doen nie. So bid ek ook vandag vir al ons geestelike leiers. U weet wie staan in die kerke wat hulle self opgeroep het. U het hulle nie gestuur nie, u het hulle nie geroep nie. En Satan gebruik hulle as vestings om al sy vuil werk te doen. En om ons geloof uit mekaar uit te ruk en te verskeer. Om dwaalleer te verkondig, halwe waarheid te verkondig, en twis te saai, verdeeldheid en liefdeloosheid te saai onder medebroers en susters, terwyl die woord sê in 1 Korintiërs 1 vers 10, ons moet eensgesind wees, daar moet nie verdeeldheid tussen ons wees nie. Here almagtige God, U is 'n God van geregtigheid en regverdigheid, U sit op die troonstoel en U kies die kant nie, maar ek bid vandag dat U sal judge, sal oordeel. Hier is mense wat hier buitenkant is, skape wat ronddwaal, wat met 'n halwe waarheid bedien is, die leermeester wat hier veronderstel is om daar te wees, hy het hulle nooit opgeroep nie.
En Here, hulle betaal die prys. Dis hulle wat verkrag word. Dis hulle wat vermoor word. Dis hulle wat besteel word. Dis hulle wat verdruk word. Dis hulle wat sonder 'n pa moet groot word. Dis hulle wat sonder 'n man moet oud word. Ek bid vandag almagtige God, terwyl baie van daai geestelike leiers in die kerke sit en skep, omdat die naam van Jesus Christus vir baie besigheid geword het. Daar's baie sak, daar's baie geld om te maak in die naam van die Here Jesus Christus. Terwyl hulle wegkyk, terwyl hulle omkyk, omdat hulle self nie verstaan hoekom die skape rondhardloop soos herders sonder skape nie, of skape sonder herders nie, en hoe hulle verskeer en verwoes en uitmekaar het geruk word deur jakkals en wolf hier buite, omdat hulle sit en slaap. En dit wat Satan doen, jy mag alles preek, solank jy net nie daai waarheid preek nie. Jy moet hier oppervlakkig net die ore sit en streel, dis wat jy moet doen. As hoe waar vir haar God in die hemel is, terwyl ek asemhaal, terwyl my hart klop, terwyl my trane rol volgens, sal ek die evangelie verkondig. Jesaja 6:8, wie kan ek stuur? Hier sê ek, Here, stuur my, ek is nie bang om my hande en my voete vou te maak vir die koninkryk van God nie. En ek sien nie sy hand, ek sien vir Satan, ek sien die vyand vir wie en wat hy is. Ek sien hom, Here, ek identifiseer hom. En die mense is blind en doof, geestelik blind en doof. En hulle kyk alles deur vleeslike oë. Ons is goed, hulle is sleg. Ons is vir die hemel, hulle is vir die hel. Ons is wit, hulle is swart, hulle is bruin. Ons ruik lekker, hulle stink. Goeie Vader, vergewe hulle wat hulle weet nie wat hulle doen nie. Ek pleit vandag by U dat hierdie gebed, hierdie leerstelling, die fondamente onder hulle, die mat onder hulle uit sal ruk, die fondamente sal skud, dat hulle nie weet wat hulle tref nie. En dat ons sal ophou lou Christene wees, kerk speel en koeksisters eet. En dat ons sal opstaan vir die oorlogveld en die ware vyand gaan kyk en gaan sien vir wie en wat hy is. Daar is een manier, Vader, U hoor wat ek bid, wat ek vir hierdie mense sê vandag, daar is een manier hoe jy die regte van Satan oor 'n land, oor 'n regering, oor 'n gesin, oor 'n familie, oor 'n persoon, oor 'n kind breek. Een manier. En dis deur sondebelydenis en bevryding. Klaar, daar's geen ander manier nie. Ja Here, ek weet U doen nog steeds wonderwerke. Ek weet volgens Lukas 1:37 niks is vir U onmoontlik nie. Maar Here, dis hoe U my kom leer het. En dit is die stappe wat ons moet volg. Alles skriftuurlik. Jesus Christus het self demone uit mense uitgedryf. Johannes die Doper het ons ook kom leer om sondebelydenis te kan doen. Markus 1:4-5. Hulle het hulle sondes bely en toe is hulle eers gedoop. Johannes die Doper het ons die vleeslike sy van die doop kom leer. Jesus Christus het ons die geestelike sy kom leer van die doop. Aan die een kant doen ons sondebelydenis, aan die ander kant doen ons bevryding. Siel, gees en vlees. 2 Korintiërs 7:1, ons moet geestelik en vleeslik gereinig en geheilig word. Here, wees ons genadig. Wees ons genadig. Baie van hierdie mense loop rond so skape sonder herder. Here, gebrek aan kennis en onkunde gaan 'n volk ten gronde. Dis wat ek sien onder die wit bevolking. Ek wil amper sê onder my eie mense. Maar ek is die deel van die boerevolk. Ek is deel van die een liggaam van Christus. Die bruid van Jesus, die geestelike volk van God, waarvan 1 Korintiërs 12:12 tot 31 spreek, 'n geestelike liggaam in die geestesriem, mag jy hulle harte aanraak. Mag hulle Efesiërs 3 vers 5 en 6 gaan lees, wat hulle sien dat die evangelie vir Jode en nie-Jode is, omdat hulle in hulle verbondenheid met Jesus Christus deel word van die volk van God, deel word van die een liggaam van Christus. En die geskenke en die beloftes ontvang waarvoor Jesus Christus gesterf het en opgestaan het. En dis hoekom ek U vereer, dis hoekom ek eer, dis hoekom my geloof in U is, wat ek weet U kan enige persoon, net soos Paulus in die boek Handelinge, binne sekondes verander tot voordeel van U koninkryk. Here God, mag hierdie woorde oor die mense se harte spoel. Mag U hulle gedagtes wakker, ek wil amper sê wakker klap. Mag hulle wakker word. Mag hulle wakker word, Here. Mag hulle gryp na die hand wat vir hulle oplossings kan bied, wat hulle verlossing vry kan word, kan maak van die regte wat Satan oor hulle lewens het. Ek bid dit en ek pleit dit in Jesus Christus. Dankie Here dat U altyd my gebede verhoor.
aan die kom al die lof en eer toe. Ons sien die rooi ligte raak. Ons is nie aan die slaapie, ons sien wat rondom ons gebeur. Maar hierdie godsdienstige dweper weet nie waarvan hy praat nie. Ons is dom, ons is dwaas. Ons is stom, ons weet nie waarvan ons praat. Ons het die realiteit, die gevoel van die lewe verloor. En dis net daar waar hulle die pot so ver missit. U het ons geseën met soveel wysheid en u het ons geleer om te dink voor die praat, dink voor die optree. Met wysheid te dink en te praat en na u stem te luister. Maar u gee vir al hierdie mense antwoorde, maar hulle wil nie luister nie. Hulle kop is so hard soos 'n diamant. Hulle is 'n weerbarstige volk. Hulle wil nie luister nie, Here. Jy kan elke dag dit in hulle koppe inslaan, inprent. Hulle wil nie hoor nie, Here. Hulle is hulle eie grootste vyand. Mag u wil geskied. U wil en u perfekte wil alleen. Nie Koert se wil nie, nie Satan se wil nie, nie hierdie mense se wil nie. Nie Satan se wil of ander hele hemelliggame se wil of die president en sy kabinet en regering se wil of hierdie ander politieke leie wat self dink hulle is God hier buite of oorsee se landsleiers of hierdie geldmagnate, hierdie manne hier buite wat dink die land behoort aan hulle, al die geld, al die rykdom, goud en diamante behoort aan hulle. Hulle is God, alles behoort aan hulle. En omdat hulle geld het, ja Here, ek sê altyd 'n ryk mens is 'n arme of 'n arme mens is 'n ryk mens se hond. En dis hoe hulle mens behandel. Hulle dink jy weet nie waarvan jy praat nie. Mag u kragtig intree. Mag die krag van die allerheilige God, die krag van die Here oor ons land spoel. Mag u kragtig intree. Mag u hierdie bose mag van Satan oor hierdie aardbol uitvee. Want ek weet Here almagtige God, u is in beheer van alles. U kan een opdrag gee, een opdrag. En ons sal van Messina af tot in die Kaap al Satan se regte, geestelike regte oor ons land en ons mense wortel en tak uitroei. U weet dit. Ek weet dit en Satan weet dit ook. Vir u is gehoorsaamheid belangriker as offers. En hy weet, hy kan maar hoe lag, hy kan maar hoe partytjie hou. As u die lyn trek, het hy groot probleme. Here, u naam is op die spel. Kom eis op wat aan u behoort. Hoekom moet die Satan ons uitlag, bespot en van ons 'n grap maak? Vra, waar is julle God? Hoekom moet ons bespot en uitlag? En ek bid vandag, ja Here, ons sien hoe roer die pot van geweld, haat en misdaad in hierdie land, want hy soek doodbloed te vernietig en dis wat hy soek. Maar ek pleit vandag by u, dat u hom nie daai satisfaksie sal gee nie, maar dat u kragtig sal intree, sal optree. Kom opeis wat aan u behoort. Here, moenie mense met stokke en klippe slaan, wat nog nooit die egte suiwer woord ontvang het nie. Jakobus 3:1 sê in die woord dat jy almal van ons moet leermeester wil weet wat ons gaan anders te beoordeel word. Tree u dan op, Here, met die geestelike leier wat in kerke staan, wat nie deur u geroep is nie, wat deur Satan misbruik word as vestings om al sy vuil werk te doen. Want terwyl hulle sit in die kerk en wegkruip en geld maak, word hierdie skape van u vermoor en geslag en verkrag en besteel en verdruk. En hulle hou vas aan geloof wat hulle glo in Jesus Christus, maar hulle kan nie verstaan wat om hulle aangaan nie. Hulle is in 'n sielestryd, want hulle geliefdes word vermoor en soos honde doodgemaak. Hulle moet kyk na hulle vrouens en hulle kinders wat deur goddeloos is, mishandel en verkrag word. Absolute skande hoe disrespectful mense teenoor mekaar kan optree en mishandel word. Tree u op, judge u oordeel, u is die regverdige God, die almagtige God, daar's niemand soos u nie. Tree u vandag op en mag u perfekte wil oor my woorde geskied in Jesus Christus se naam. Dankie Here, dankie my Vader, dat u altyd my gebede verhoor. Aan u kom al die lof en eer toe. Ek prys u daarvoor in Jesus Christus se naam. Amen.